Dames en here, seuns en dogters, welkom terug by Wiskunde in Woede. Hierdie is episode 35. Ons kyk nog steeds na gedeeltes van 1 en spesifiek na die skakeling van breuke of gemengde getalle na desimale getalle toe. In hierdie spesifieke geval kyk ons na herhalende of repeterende desimale syfers. Reg. Ek wil hê julle moet sien, ek doen nog steeds presies dieselfde. Ek het my produk gaan neerskryf, ek het my opteller gaan neerskryf, ek het die langdeling gaan doen en daar is my herhaler, my resultaat. Die ding is, ek wil julle aandag bring op hierdie patroon wat julle hierso sien. Sien julle, daar is 4 met nulle, 4 met nulle, 4 met nulle, 4 met nulle, 4 met nulle gaan aangaan. Daai patroon hou vir ewig aan. Dit stop nie. Die woord vir ewig in hierdie geval beteken letterlik, dit hou nooit op nie. Reg. Nou, die manier hoe ons dit skryf met die desimale getallestelsel, die manier hoe ons dit skryf is so. 0.16 met 'n streepie op, daai streepie beteken repeterend. Maar ek wil hê julle moet nou verstaan wat ons daar geskryf het. Dit is 'n 100% volledige en akkurate voorstelling van die waarde waaraan jy besig is om te dink wanneer jy hierdie berekening doen. Die ding wat jy dink en die ding wat daar geskryf is, daai skryf stel daai waarde 100% voor, sonder afwyking. Hierdie afronding wat hierso staan, dit is 'n afronding. Dit stel nie daai waarde 100% voor nie. Dit is 'n praktiese afronding, reg? Hierdie is belangrik, want ek gaan nou vir julle 'n ding wys wat baie van julle dalk skokkend gaan vind. Daar is 'n sakrekenaar. Ek wil hê jy moet kyk wat gebeur met die sakrekenaar wanneer ek vir hom sê 1 gedeel deur 6. Kyk wat doen die sakrekenaar. Hy gaan rond daai waarde, hy gaan rond daai berekening af. Daar is nie 'n sakrekenaar in hierdie wêreld wat 'n oneindige hoeveelheid spasie het om daai 6 oor en oor te gaan skryf nie. Inteendeel, hierdie sakrekenaar waarna jy kyk, hy hardloop op die oomblik op 'n rekenaar en selfs die rekenaar stop. Reg. Sakrekenaars en rekenaars is fantasties, maar jy moet bewus wees van die feit dat hulle nie hierdie situasie kan hanteer nie. En meeste van hulle gaan nie eens vir jou kan sê dat hierdie 'n repeterende waarde is nie. Pas op hiervoor. Wanneer jy begin na skool wiskunde doen, hierdie tipe ding, dit slat jou soos 'n baksteenmuur. Reg. So ek sê dit nou al vir julle. Jy kan gebruik jou rekenaar, gebruik jou sakrekenaar, maar moet weet waar die ding ophou om by te bly met wat ons in wiskunde doen. Reg. Dan hierso aan die kant ook. Daar's 2/6, ja, baie van julle gaan vir my sê, ja, maar daai is net 'n derde, weer 'n keer 100% reg, hierdie is net 'n voorbeeld. Reg. Daar is my produk, my opteller en langdeling resultaat en hierso het ons die waarde gaan voorstel, opskrif en dis hoe ons dit skryf. Weer 'n keer 0.3 repeterend. En daai is weer 'n keer. Daai is 'n afronding. Daai is nie 100% die waarde waaraan jy dink nie. Dit is 'n afronding. Daai wat jy daar geskryf het, dit is 'n 100% volledige en akkurate prentjie voorstelling van dit waaraan jy dink.
Reg. Daar's 'n rede waarom ek hieroor afgaan, maar ons sal daarby uitkom. Die ding is, ek wil vir julle so 'n bietjie van 'n meer komplekse probleem hierso wys. Reg. Laat ek gou spasie maak. Ek gaan nou 'n bietjie stop hierso. Maak 'n screenshot van hierdie en maak 'n paar notas daarop. Jy gaan later na hierdie storie begin kyk en begin besef hoe belangrik dit is. Reg. Nou gaan ek hierdie uitvee want ek het 'n bietjie baie spasie nodig vir wat ek nou vir julle wil wys. Dat ek nie die voorbeeld gaan haal. Reg. Wat dink julle sal 1/7 wees? Terwyl ek nou besig is om dit uit te vee, gryp jou sakrekenaar en gaan werk dit uit. Wat dink julle is 1/7 as jy dit nou gaan uitwerk op 'n sakrekenaar? Asai. Reg. Die patroon wat hier gebeur is nie onmiddellik sigbaar nie. Want hy kom nie, dis nie onmiddellik hierso sigbaar nie. Dit is in jou resultaat sigbaar. Kyk daar. 142857, 142857. En dit hou vir ewig aan. Daai patroon herhaal. En dit is hoe ons dit skryf. Jy gaan skryf, jy gaan trek 'n lyn reg bo oor die hele patroon. En weer 'n keer, daai skrif wat jy daarso sien, dit stel die waarde waaraan jy dink wanneer jy hierdie berekening doen, 100% volledig en akkuraat voor. Dis hoekom ek vir julle in episode 1 al gesê het, wat jy skryf en wat jy dink is nie dieselfde ding nie. Wiskunde notasie en wiskunde is nie dieselfde ding nie. Waarna jy besig is om hierna te kyk, is die punt waar die desimale getalle stelsel uitmekaar uitval. Ja, daar is waardes waaraan jy kan dink wat ons nie kan skryf met die desimale getalle stelsel nie. Ek sê dit nou, want ons gaan binne die volgende 10 episodes gaan ons dalk in 'n situasie opeindig waar ek moet verduidelik hoe ons dit dan skryf. Reg. Maar nou weet julle wat herhalende desimale syfers is. Julle weet hoe om dit te hanteer, julle weet hoe om dit te skryf en hoe om dit te lees. Reg. Hierdie was dan Wiskunde in Woede, episode 35. Mense, weer 'n keer, jou sakrekenaar, dis net 'n tool, dis net 'n spanner. Jy moet weet, jy kan nie 'n hamer gebruik om 'n skroef mee te draai nie. Reg? Daar is dinge wat jy kan dink, kan doen, wat 'n sakrekenaar nie kan doen nie. Weet waar jou sakrekenaar se perke is. Reg. Hierdie was dan Wiskunde in Woede, episode 35. Ek sien julle in die volgende episode. Totsiens.